Wat 'n voorreg om vanmôre weer saam met jou te kuier. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Ons is besig met hierdie awesome reeks rondom Filippense wat Paulus vir ons kom leer, en vanmôre is ons teksvers uit Filippense 3 vers 10, as jy so lank soontoe wil blaai. En ons tema vanmôre is op hom is ons hoop. Ek lees vir jou Filippense 3 vers 10. Op hierdie manier kan ek Christus ken en die krag beleef wat hom laat opstaan het. Deur saam met hom te ly, kry ek deel aan sy dood. Wat saak maak, is om hom te ken. Daarom moet julle bly wees in die Here. Dis die werk wat hy vir ons gedoen het, nie ons nie. My geregtigheid is nie vanuit myself of my werke nie. Dit was alles net hy gewees. So, ek is nie bly oor wie ek is nie, maar oor wie hy is en wat hy vir my gedoen het en steeds doen. Maar nou, hier is die belofte vir die wat deur die geloof in Christus is, nie werke nie, maar geloof. Sodat, en dan noem hy 4 goed: 1, ek hom kan ken; 2, en die krag van sy opstanding; 3, en die gemeenskap aan sy lyde; en 4, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Wanneer ken ek hom regtig? Wanneer ek en jy deur moeilike tye gaan. So in hierdie boek oor blydskap, moenie bang wees vir moeilike tye en probleme nie. In daardie tye gaan jy hom ontdek. Gaan hy jou dra. Al hoe ek en jy hom werklik kan ken, is in sy opstanding. Die wêreld, bly ons vertel, gaan vir die maklikste uitweg. Moeilike tye kom nie van God af nie. Spreek net lewe. Wees net positief. Nee, al moet ek sterwe om hom heeltemal te ken, dan wil ek vanmôre sê, bring dit aan. Hy hou my lewe in sy hande. Here, doen net wat U wil in my lewe. Dis beslis nie voorspoedteologie nie. Net Christene kan bly wees in moeilike omstandighede, want ons hoop is nie net op hierdie lewe nie, maar op hom. So vanmôre wil ek verklaar saam met jou, my hoop is op hom. Vader, ons gebed vanmôre is dat U elkeen van ons net vanmôre sal kom toevou met daardie blydskap wat ons net in U kan beleef, om te weet dat al loop goed tot skeef volgens ons, Jy bly U in beheer, want U het 'n plan en U is God en U is ons koning en ons lewe is in U hande. Dankie dat ons vanmôre daardie vrede mag beleef en daardie blydskap in die Here. En daarom wil ons mekaar herinner in hierdie dag om bly te wees, want U is met ons. Wees met ons in hierdie naweek en mag ons bewus wees van die grootheid en die teenwoordigheid. In Jesus naam. Amen.